Die les waarna ons vandag gaan kyk is die eweredigheidstelling. Die eweredigheidstelling stel dat 'n lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek twee ander sye van die driehoek eweredig sal verdeel. Nou voordat ons na hierdie stelling kan kyk, moet ons eers kyk na wat gebeur met driehoeke wat op dieselfde basis en dieselfde hoogte is. Nou wanneer twee driehoeke op dieselfde basis lê en hulle dieselfde hoogte, dan volgens die oppervlakte driehoeke half basis maal hoogte, moet die driehoeke se oppervlaktes gelyk wees. So wanneer jy byvoorbeeld na driehoek ABP hier gaan kyk, dan sal jy sien sy basis is AB. Sy hoogte lê hierso, want onthou nou, ons moet die hoogte loodreg trek. So ons trek die hoogte loodreg op die verlengde sy van AB. Maar AB bly steeds my basis en my hoogte lê nou maar net buite my driehoek soos wat jy reeds in graad 8 geleer het. Dan as jy gaan kyk na ABQ, dan sal jy sien hierso is my basis AB en sy hoogte is daar, die hoogte daar. En dan my laaste driehoek ABR, sy basis is ook AB en sy hoogte lê weer hier by H3. Maar omdat hierdie lyne ewewydig is, is die loodregte afstand tussen hierdie twee ewewydige lyne tog almal dieselfde en daarom is hoogte 1, hoogte 2 en hoogte 3 almal gelyk. En dit is hoekom die oppervlakte van hierdie driehoek, daardie driehoek en die laaste driehoek almal dieselfde sal wees. So as ons dit kan uitskryf, sal ek dan sê dat die oppervlakte van driehoek PAB gegee word deur 'n half maal AB maal met hoogte 1. Die oppervlakte van driehoek AQB is 'n half maal AB maal met die hoogte H2. En die laaste oppervlakte is AB maal met hoogte 3 maal met 'n half. Maar hoogte 1, hoogte 2 en hoogte 3 is gelyk en daarom is al drie oppervlaktes ewe groot. Wanneer ek driehoeke kry met verskillende basisse en gelyke hoogtes, is die oppervlaktes nie gelyk nie, maar hulle is in verhouding van hulle basisse se lengtes. So kom ons kyk na hierdie eenetjie as ek hom gaan uitskryf. As ek die oppervlakte van driehoek ABC wil bepaal, sal dit 'n half maal basis wat BC is, maal met sy loodregte hoogte AE wees. Wanneer ek die oppervlakte van die groen driehoek ACD bepaal, sal dit weer 'n half maal met die basis CD wees, maal met die hoogte AE. Met ander woorde, die hoogtes is dieselfde. So wanneer ek die verhouding van hierdie twee driehoeke uitwerk, wat beteken ek deel hulle met mekaar, dan sal die half uitkanselleer, AE sal uitkanselleer en BC sal op CD wees. So die oppervlakte van hierdie driehoek tot daardie driehoek is gelyk aan die basisse BC tot CD. Nou gaan ons kyk na die stelling. 'N lyn wat ewewydig aan een sy van die driehoek getrek word, verdeel die ander twee sye eweredig. Die rede wat ons gebruik as ons hierdie stelling toepas, is lyn ewewydig aan een sy van driehoek. Nou hierdie stelling moet jy kan bewys in die eksamen. Hulle gaan slegs vir jou die driehoek gee met die ewewydige lyn daar. Jy gaan dan konstruksie trek. Jy gaan vir DC intrek en jy gaan vir BE intrek. Dan gaan jy ook 'n loodregte hoogte van D af konstrueer op AE en jy gaan ook 'n loodregte hoogte van E af loodreg op AD konstrueer. So jou konstruksie lyk dan as volg. Trek vir BC, trek vir BE. Trek vir DM loodreg op AE en EN loodreg op AD. Benoem vir DM H1 en vir DN as H2. Nou gaan ons na die oppervlaktes van hierdie driehoeke kyk en ons gaan spesifiek werk met daai groot driehoek en in hom hy word verdeel in twee driehoeke ADE en DBE. So kom ons kyk eers na hulle. So as ek die oppervlakte van driehoek ADE vat en ek deel dit met die oppervlakte van DBE, dan sal dit 'n half maal met die basis AD maal met hoogte 2 wees. En hierdie ene sal 'n half maal DB maal dieselfde hoogte 2 wees, want hulle het 'n gemeenskaplike hoekpunt E wat dieselfde hoogte is. En daarom kan ek sê dat die halwes uitkanselleer, die hoogtes kanselleer uit en ek kry AD op DB. Wanneer ek kyk na driehoek ADE en EDC,
kan ek precies dieselfde daar doen. Daar so is my oppervlakke van my eerste driehoek half mal AE mal met hoogte 1 en my tweede driehoek half mal EC mal met hoogte 1, want hulle het gemeenskaplike hoekpunt D en dieselfde hoogte. A1, en daarom kry ons net weer AE op EC, want die half kanselleer uit en die hoogtes kanselleer uit, en ek het my twee verhoudings. Nou, al wat ek nou moet doen, is ek moet bewys dat hierdie verhouding en daardie verhouding dieselfde is. Nou, die twee boonste driehoeke is precies dieselfde, want hulle is gemeenskaplik. So, ons moet net kyk of hierdie driehoek DBE en DEC gelyk is. As jy op jou prent kyk, kan sien jy DBE en DEC het dieselfde basis en hulle lê tussen dieselfde ewewydige lyne, met ander woorde, hulle het ook dieselfde hoogte. En daarom volgens die stelling wat ons nou net so rukkie terug gedoen het, moet hierdie twee se oppervlaktes dieselfde wees. So ons gaan sê die oppervlakte van ADE is gemeenskaplik. En die oppervlakte van DBE en DEC is gelyk want hulle het dieselfde basis DE en DE is ewewydig aan BC. En daarom kan ek sê dat hierdie verhouding gelyk is aan daardie verhouding, met ander woorde AD op DB is gelyk aan AE op EC. En dan het ek my stelling bewys. Dan 'n stelling wat ons in graad 10 geleer het wat baie belangrik is weer eens hierdie jaar is die middelpuntstelling. 'N lyn wat uit die middelpunt van een sy ewewydig aan 'n tweede sy getrek word, verdeel die derde sy in die helfte, so daardie twee sye sal gelyk wees. Dis die omgekeerde middelpuntstelling. En 'n lyn wat van die middelpunt van een sy na die middelpunt van 'n ander sy getrek word, is ewewydig aan die derde sy en hy's ook die helfte van die derde sy. Dit is die middelpuntstelling. So hierdie twee stellings moet jy asseblief weer onthou. Jy kan nie van hulle vergeet nie, want ons gaan baie met hulle werk hierdie jaar. So, in driehoek PQR kan ek sê dat PS gelyk is aan SQ en ST is ewewydig aan QR en daarom is PT gelyk aan TR met die omgekeerde middelpuntstelling. In driehoek PQR hieronder kan ek weer sê PS is SQ en PT is TR en daarom is ST ewewydig aan QR en die helfte van QR met die middelpuntstelling. So, dit is hoe ons dit bewys wanneer ons binne in 'n probleem is. Kom ons kyk na ons eerste voorbeeld. DE is hier ewewydig aan BC. Hulle vra vir ons, ons moet vir AD bepaal as AE 15 is, EC is 6 en DB is 4. So wanneer ek vir AD wil kry, sê ek, ek vat dan vir AD en ek sit hom op DB en ek vat dan vir AE en ek sit hom op EC aan daardie kant. So ons werk altyd op daardie manier. So wanneer ek dit doen, sê ek dan 'n lyn ewewydig een sy van 'n driehoek. Ek vervang dan DB se lengte in met 4, AE se lengte met 6, ag met 15 en EC se lengte met 6. En dan maal ek net hierdie 4 na daardie kant toe en ek kry AD se lengte is 10 eenhede. By 1.2 moet ons vir AB bereken die hele sy. Nou mense, hierdie stelling werk as volg. Jy kan vir AD op DB sit, dan sal dit AE op EC wees. Jy kan egter ook vir DB op AD sit, dan sal dit CE op EA wees. Jy kan egter ook vir AD op AD, vir AB op AD sit en aan die ander kant dan die lang sy AC op AE. Of jy kan die hele sy AB op die kort sy DB sit en aan die kant dan vir AC op EC. So dis al die moontlike verhoudings wat jy kan gebruik. So as ek nou vir AB wil hê, dan kyk ek wat het ek? Ek het vir AD wat 9 is. So ek gaan AB op my bekende sy AD sit en aan hierdie kant dan ook AC op AE. Nou aan hierdie kant het ek vir AE 12 en vir EC 4, maar dit beteken ek weet hoe lank is AC, hy is dan 16. So daarom kan ek sê dat AB op AD, AC op AE sal wees, lyn ewewydig een sy van driehoek. Vervang in AD se lengte is 9, die hele AC is dan 16 en AE se lengte is dan gelyk aan 12. En dan maal ons weer met die 9 na daai kant toe en ek kry dan my antwoord dat AB gelyk sal wees aan 12 eenhede. Dan laastens moet jy vir EC bereken. Nou weet jy dat AE 16 is, jy DB se lengte 3 en die hele AB is 11, maar as AB 11 is, dan weet jy dat hierdie stukkie 8 sal wees.
So jy kan dan vir EC op EA sit en dit sal DB op DA wees. Lyn ewewydig een sy van driehoek. So EC wil ons hê AE se lengte vervang ons met 16, DB is 3 en DA kan ons uitwerk as 8. Maal met 16 en dan kry ek EC se lengte is 6 eenhede. PQRS is 'n parallelogram by nommer 2. PR en QS sny mekaar in T. Nou dit is die hoeklyne van die parallelogram en hulle halveer mekaar mos natuurlik. PZ se lengte is 25 en RS se lengte is 40. WR se lengte is 6. V is op QR sodat QV tot VR in die verhouding 2 tot 1 is. Die eerste vraag is dan ons moet TZ se lengte bepaal. Nou ek weet te lank is RS, so ek moet nou net gaan kyk, hoe kan ek vir TZ kry? Nou in die eerste plek weet ek PT en TR is ewe lank, want dit is mos nou die hoeklyne van die parallelogram, en dan trek ek 'n lyn uit die middelpunt van die driehoekse sy, ewewydig aan die tweede sy, en daarom sal hy hierdie sy van my halveer, so daardie twee sye is gelyk. Maar dan het ek die middelpuntstelling, want dan se middelpunt met 'n middelpunt verbind, en daarom sal TZ die helfte wees van RS. So, in driehoek PRS is PT gelyk aan TR, want dit is die hoeklyne van die parallelogram, en TZ is ewewydig aan RS is gegee. En daarom kan ek sê dat PZ gelyk is aan ZS met die omgekeerde middelpuntstelling, en dit beteken dan dat TZ die helfte van RS is met die middelpuntstelling. En RS se lengte is gegee as 40 en daarom is TZ dan nou 20 eenhede. Dan moet ons vir QR volgende bereken. Nou om vir QR te kry, gaan ek met ander woorde net sê hy's net so lank soos PS, want hulle is die teenoorstaande sye van die parallelogram. En ek weet PZ is 25 en ek het nou reeds bewys dat ZS net so lank soos hy is. So PS is dan 50 eenhede en so is QR ook. So PZ en ZS elkeen 25 eenhede, dis bewys. QR is gelyk aan PS is 50 eenhede want dit is die teenoorstaande sye van die parallelogram. Dan moet ons vir PR bepaal. So om vir PR te bepaal, het ek die lengte van PT en TR nodig. So daar hele sy se lengte wil ons nou weet hoe lank hy met ander woorde gaan wees. Nou ek weet dat WR 6 eenhede is. En verder weet ek dan dat QV op VR in die verhouding is van 2 tot 1. So ek gaan in hierdie driehoek werk en ek gaan dan eers TW se lengte bereken. So QV op VR sal dieselfde wees as TW op WR, want hulle is mos nou 'n lyn ewewydig aan een sy van die driehoeks en daai groen ewewydige lyne, so dit verdeel hierdie sye in eweredige dele. So QV op VR is dieselfde as TW op WR, maar ons weet QV op VR is 2 op 1. En hierdie is dan TW op 6 en dan kan ons vir TW uitwerk. So ek het gesê ek gaan vir QV en VR elkeen gelykstel aan 2x en x onderskeidelik. Baie keer as ek 'n verhouding kry, dan vervang ek die verhoudings met x'e sodat dit 'n lengte kan vorm. So hierdie is 2x en daai is x. Daai stukkie is 6 en nou soek ek net vir TW. So nou kan ek sê ek kan vir TW op WR sit en dit sal QV op VR wees, lyn ewewydig een sy van driehoek. TW wil ek hê, WR het ek as 6, hierdie is 2x en daai is 1x of dan net verhouding 2 op 1. As ek dan maal met 6, dan kry ek TW is 12 eenhede. En as TW 12 eenhede is, dan beteken dit die hele TR is 18 eenhede. Maar TR is net so lank soos PT, want dit is mos die hoeklyne van die parallelogram, en daarom is PT ook 18 eenhede, en daarom kan ek dan sê dat die hele PR 36 eenhede sal wees. Dan moet ons laastens vir PU op IV kry, maar dit sal dieselfde wees as PT op TW, want ons het weer 'n lyn ewewydig aan 'n sy van 'n driehoek. So PU op IV is PT op TW. Weet nou klaar PT is gelyk aan 18,
TW is 12, so sit hier net 18 op 12 en ons vereenvoudig dit en ons kry die verhouding 3 op 2. Reg, by die volgende voorbeeld kry ons dan dat E, D en G 3 punte is op AC en BC. GE is ewewydig aan BD en verder kry ons dat AG en BD mekaar daar by F sny. Dan gee hulle vir ons twee verhoudings, BG op GC is 5 op 2 en AD op DC is 3 op 7. Hierdie verhoudings gaan ek dadelik in terme van X en Y uitdruk. So ek gaan sê kom stel vir BG 5X en GC 2X, AD 3Y en DC is 7Y. En dan vul ek dit sommer op my skets in. Die vraag is dan, ek moet vir AF op FG bepaal. Nou, AF op FG is in die verhouding AD op DE. Nou, ek het nie DE se lengte nie en daarom sal ek eers DE moet bereken. So nou werk ek in hierdie driehoek waar my ewewydige lyne lê en ek wel die bekende waardes het. So ek gaan dan nou die hele sy het ek daar, so ek wil graag vir DE bereken of vir EC, een van die twee, en daarom gaan ek dan nou op mekaar gaan sit. Ek het besluit, ek gaan vir EC uitwerk, so EC op die hele DC is dan GC op die hele BC, lyn ewewydig een sy van driehoek. Ek weet nie wat EC is nie, maar daar die lengte is 7Y, en hierdie kant het ek 2X op 7X. En dan kan ek net maal met my 7y soontoe die x'e kanselleer uit, die 7's kanselleer uit en ek kry EC is 2y. En daarom sal DE se lengte dan 5y wees, want 7y minus 2y geef my 5y. En dan kan ek vir AF op FG bepaal, dis dan 3y op 5y. En dit gee dan vir my 'n waarde van 3/5. Ek het reeds my rede geskryf, so ek hoef dit nou nie weer te skryf nie. As jy agter die dit daar geskryf het nie, gaan jy dit nou hier skryf. Dan moet ek volgende die oppervlakte van driehoek AFD bepaal, gedeel deur die oppervlakte van AGE. So om AFD se oppervlakte te kry, vat ek 'n halwe AF maal AD maal die sin van daardie hoekie A, die oppervlakte reël, en ek vat vir AG, halwe AG maal AE maal met die sin van hoek A, en dan gaan die sin van A uitkanselleer en ek het dan net my verhoudings wat ek op mekaar gaan sit. So E, D en G is nog steeds die punte op hierdie driehoeke. Ons het nou sopas bewys dat AF op FG in die verhouding 3 op 5 is. Nou moet ons die oppervlakte van hierdie driehoek deel met die oppervlakte van daardie driehoek. Nou om die oppervlakte van hierdie driehoek te kry, is dit half maal AF maal AD maal die sin van daardie hoek A en die oppervlakte van daardie driehoek te kry is dit half maal AG maal AE maal die sin van A. Ons gebruik altyd die gemeenskaplike hoek sodat die sin van die hoek kan uitkanselleer en slegs die sye dan oorbrei. So die halwes gaan uitkanselleer, die sin gaan uitkanselleer. En dan gaan kyk ons net na ons verhouding. Hierdie was AF op FG 3 op 5, so as ek nou vir AF op die hele AG vat, kry ek 3 op 8. Aan hierdie kant het ek AD op AE wat ook 3 op 8 is. So ons het dan 3 op 8 maal met 3y op 8y. Die y's kanselleer uit en ons verantwoord is 9 op 64.